Deuteronomium hoofstuk 32. O hemele, luister as ek praat en hoor die woorde uit my mond, o aarde. Soos die reën, so is dit wat ek jou leer, en soos doudruppels vloei my woorde. Dis soos sagte druppels op die groen grasies en soos 'n buireën vir die plante. Die Here se naam, dit verkondig ek. Die grootheid van ons God moet geprys word. Hy is 'n rots en sy werke is volkome. Dit wat hy doen is 'n maatstaf. Sonder onreg, so getrou is God. Reg en geregtigheid is hy. Tog het hulle skandelik en sleg opgetree, hulle wat nie sy seuns is nie. Soos 'n skande, 'n valse en verdraaide geslag. Is dit hoe 'n dom en onverstandige volk durf optree? Is hy nie jou Skepper Vader nie? Het hy jou nie gemaak nie, of is jy nie deur hom gevestig nie? Dink terug aan die goeie ou tyd, aan die geslagte van jare terug. Vra jou pa dat hy jou vertel, of jou oupa, en hy sal jou sê, in die tyd toe die Allerhoogste aan elke volk sy erfdeel gegee het, ja, in die dae toe hy die mensekinders verdeel het, het hy die volke se grense vasgestel volgens die aantal kinders van Israel. Aan die Here behoort sy volk, Jakob is sy erfdeel. In 'n dorre woestyn, in 'n leë landskap, met slegs die geluide van die wildernis, het hy hulle gevind. En hy het hulle omarm, hulle versorg, hulle beskut soos sy oogappel. En soos 'n arend haar kuiken fladderend aanspoor, haar vere sprei en hom op haar vlerke dra, so het die Here hulle gelei sonder dat daar vreemde gode was. Oor die hoogtes van die aarde het die Here hulle laat sweef, en van die vrug van die land het hulle geëet. Met die rotskeur se heuning en die klipharde rotse olie het hy hulle gevoed. Ja, met vetgevoerde beeste se dik melk en die melk van troppe kleinvee, met die vet van skaaplammers, skaapramme en bokramme uit Basan, met die vet van die koringaar en die druiwebloed, skuimende wyn het hulle gedrink. Toe word Jesurun vet en skop agterop. Jy het spekvet en dik geword, en die God wat jou geskape het verlaat, die reddende rots geminag. Met vreemde gode het hulle die Here jaloers gemaak, en hulle het hom kwaad gemaak met hulle walglike dade. Aan demone, wat nie God is nie, vir onbekende vreemde gode wat onlangs eers aangekom het, het hulle geoffer. Gode wat hulle voorouers nie geken het nie. Die rots, jou Skepper, het jy verlaat. Die God wat jou voortgebring het, het jy vergeet. En die Here het gesien wat hulle doen. Hy het hom vererg. Hy het sy seuns en dogters verwerp. Toe sê hy, vir hulle wil ek my gesig verberg, dan sal ek sien wat van hulle word, want 'n verdraaide geslag is hierdie kinders in wie daar geen trou is nie. My jaloesie is deur hulle verwek oor dit wat nie gode is nie. Deur niks werd afgode het hulle my getart, en ek sal hulle tart met 'n dwaase nasie wat nie my volk is nie. Want my brandende toorn is aangesteek, en dit verteer tot onder in die doderyk. Die aarde met sy opbrengs word daardeur verteer, en die berge se fondamente gaan in rook op. Rampe en onheil loop ek teen hulle op, en pyle skiet ek op hulle af. Deur honger verswak, deur koors en peste verteer, gee ek hulle oor aan wrede roofdiere, aan die gif van stofkruipende slange. Op straat roof die swaard, en angs in die binnekamer. Die jong man, die jong meisie, die baba en die ou mens. By myself het ek gedink om hulle uit te wis, die herinneringe aan hulle onder die mensdom te vernietig. Maar dan sou die vyand daaroor terg, en die teenstander sou dit verkeerd verstaan en sê, met ons eie hande het ons dit gedoen, en die Here het daarin geen deel gehad nie. 'n Radelose nasie is hulle, sonder enige verstand. Want as hulle wysheid gehad het, sou hulle kon verstaan, sou hulle bedag wees op hulle einde. Want hoe kan slegs een 1000 agterna sit, en hoe kan twee 10.000 laat vlug, sonder dat hulle rots hulle verkoop, sonder dat die Here hulle oorlewer? Maar die vyand se rots is nie soos ons rots nie. Hulle het dit self erken. Uit die wingerd van Sodom kom hulle druiwesteggies, en dit dra bitter trosse met giftige druiwekorrels. Soos slanggif is hulle wyn, soos giftige kobra spoeg. Veilig in my skatkamer het ek dit gestoor, het ek dit verseël. Want op die dag as hulle voete gly, neem ek vergelding, neem ek wraak. En daardie dag van teenspoed kom gou, en wat vir hulle gereed gemaak is, sal gebeur. Aan sy volk sal die Here reg verskaf, en sy dienaar sal genade vind op die dag dat hy hulle magteloosheid sien, die dag waarop hulle hul greep verloor, die dag waarop dit met almal gedaan is. En hy sal vra: Waar is al hulle gode? Waar is die rots waarheen hulle gevlug het, wat geëet het van die vet van hulle slagoffers en gedrink het aan die wyn van hulle drankoffers? Laat hulle opstaan, laat hulle help en laat hulle beskerming aan julle bied. Julle moet besef dat ek die een is. Buiten my is daar geen ander God nie. Ek laat sterf en ek skenk lewe. Ek verwond en ek genees. Uit my hand kan niemand gered word nie. Met handopheffing na die hemel verklaar ek, so seker as wat ek vir ewig leef, my blink swaard maak ek skerp, en op my vyande sal ek wraak neem, en my haters sal ek terugbetaal. Dronk van bloed sal my pyle wees, en aan my swaard sal ek vleis gee om te eet, die bloed van hulle wat dood is en hulle wat gevange geneem is, die hoofde van vyandelike leiers. Al die nasies moet juig oor sy volk, want die wraak oor die bloed van sy dienaars kom hom toe, en op sy teenstanders gaan hy wraak neem, en vir sy volk en sy land gaan hy versoening doen. Moses en Joshua, die seun van Nun, het die woorde van hierdie lied voor die ore van die volk gesing. Nadat Moses die woorde van die lied aan die volk geleer het, het hy vir die volk gesê: Julle moet vandag mooi luister na die woorde waarmee ek julle gewaarsku het en dit inneem. Leer dit ook aan julle kinders, sodat hulle ook elke woord wat in hierdie wet staan sal nakom. Dit is nie leë woorde nie, want daarin lê die lewe opgesluit. As julle aan hierdie woorde gehoorsaam is, sal julle 'n lang lewe hê in die land oorkant die Jordaan waarin julle gaan oortrek om dit erflik in besit te neem. Op daardie selfde dag het die Here vir Moses gesê: Jy moet teen Nebo, wat deel is van die Abarimberge, uitklim. Dit lê daar reg oor Jericho in die land van Moab. Kyk dan goed hoe lyk die land Kanaan, wat ek as erflike besitting aan die Israeliete gaan gee. Daar op die berg sal jy sterf en jy sal by jou voorvaders versamel word, net soos jou broer Aaron op die berg Hor by sy voorvaders versamel is. Want by die waters van Kades, by Meriba, wat in die Sinwoestyn lê, het julle al twee ontrou gewees aan my, omdat julle nie my heiligheid gehandhaaf het onder die Israeliete nie. Op 'n afstand sal jy die land voor jou sien, maar in die land wat ek aan die Israeliete sal gee, sal jy nie kom nie.